Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam, waar ons in die boek Spreuke kyk na wat's wysheid vir die lewe. En vandag gaan ons kyk na een van hierdie wyse beginsels wat jy net kan kies of jy daar volgens wil leef, ja of nee. Jy gaan natuurlik die vrugte pluk van hoe jy kies om te leef. Spreuke 8:13 sê, hulle wat respek het vir die Here, haat dit wat verkeerd is. Daarom haat ek hoogmoed en hoogvaardigheid, 'n verkeerde lewe en slinkse woorde. Eerstens sê hy, omdat ek die Here ken, haat ek sekere goed. Nou, jy kan sê hy haat dit in ander mense, maar ek dink hy haat dit meer in homself. Hy sê, ek haat hoogmoed, hoogvaardigheid, verkeerde lewe en slinkse woorde. En hier's 'n reël wat wysheid bring en sê, ek wil hierdie goed nooit doen nie. Wat ander mense doen is hulle saak. As ander hoogmoedig is, as ander hoogvaardig is, as ander leens, as ander, weet jy, ek haat nie dit in mense nie, ek haat dit in myself. En dis 'n keuse wat ek en jy moet uitoefen. Hoe aggressief gaan jy teen goed optree. Dis wat hierdie skrif ons leer. Jy dalk nie 'n probleem met hoogmoed nie, maar jy dalk 'n probleem met lust of materialisme of jy dalk 'n probleem met aanvaarding of wat ook al. Jy moet gaan ontdek waar is die swakheid en dan hierdie skrif sê jy moet dit haat. Die Nuwe Testament sê ons moet tot teen die bloed toe veg teen sonde. Daar moet 'n weerstand binne in jou wees teen sonde. Dis wat Spreuke ons leer. Wyse lewe, identifiseer waar kan jou swak plekke wees en dan haat jy dit om in daai pad of in daai rigting te beweeg. Ek weet wat moet ek doen in my lewe. Ek weet wat moet ek haat. Waar moet ek dadelik nee sê as ek begin voel of dink of sulke gesprekke hoor? En as ek dit nie nee sê nie, dan draak jy vrug van sonde in my lewe. As ek nee sê en dit betyds stop, dan bly dit uit my hart en lewe uit. Kom ek en jy bid saam vir daai wysheid. Hemelse Vader, dankie dat Spreuke ons leer. Ons moet goed haat. Nie haat in ander mense nie, haat in onsself. Here, dit wat ons doen, die paaie wat ons stap, die goed waarna ons luister, die dinge wat ons doen, Here, wat ons weet verkeerd is, daar moet 'n weerstand binne in my wees. Van ek wil nie, ek gaan nie, ek sal nie daai pad stap nie. Here, wys ons elkeen, wat is ons swakheid? Wys ons waar begin ons versoekings en wys ons betyds dat ons sal nee sê en het stop. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.